Goeiemôre en welkom hier bij Focus Deel. Ons is een gemeente in die middel van die dorp en ek is Johan Brits, pastoor hierso. Nou, ons glo dat God ons hier geplaas het om een verskil in die dorp te maak. Die gemeente hier is maar net een gebouw, maar ek en jy is kerk. Daar waar jy is, moet weet, God het jou daar gesit om een verskil in jou dorp, in jou straat, in jou huis te maak. En dis wat ons glo. Nou, ek het een broadcast groep Spirit and Life, en as jy het boodskappe wil kry, deel daarvan wil wees, vat net my nommer, save dit op jou telefoon, en stuur jou naam en van my naam my nommer toe, 074-502-9147, en dan maak ek jou deel van hierdie broadcast groep. Dit gaan Afrikaans en Engels wees, boodskappe wat ek uitstuur, so dit, luister daarna, dit sal baie lekker wees. Maar dankie dat jy vanmorgen inskakel, en ek preek met jou die derde ene wat God gelukkig maak. En kom ons bid saam. Jesus, dankie dat u met ons praat. Dankie vir u woord wat belangrijk is, die woord wat vir die kerk die belangrijkste is. Vader, dankie dat u seun vir ons gegee het. En Heilige Gees, dankie dat u binnen in ons hart werk. Heilige Gees, u kom en praat hier binnen in ons. Help my met vrymoedigheid die woord te spreek, maar vir hulle wat luister, dat hulle ore sal oop wees, hulle harte sal oop wees, en ontvang dit wat u met hulle praat. In die naam van Jesus. Amen. Nou, ons spreek nou al drie goeders wat God gelukkig maak. Die eerste een, jy moet geloof hê. Tweede een is dat jy moet vergewe. Maar vanmorgen is die derde een. As jy die ander gemis het, gaan kyk het, gaan luister het. Maar vanmorgen is die derde boodskap oor wat maak God gelukkig. En ek dink, 'n goeie huwelik maak God gelukkig. Die Here wil hê, daar moet liefde wees. Die Here wil hê, daar moet vrede tussen ons wees. En kan ek vir jou skrif lees in Efesiërs 5. Nou, Paulus skryf vir die gemeente van Efesiërs. Hulle was mense wat heidene was, nie Here gedien het nie. So hy leer hulle oor hoe om te lewe, hoe om die pad van die Here te loop, wie hulle is, en dan praat hy oor die huwelik. Nou, Paulus was self nie getroud nie. So nou dink ek, kan jy dink, maar Paulus, wat weet jy nou? Maar ek dink wat goed is, Paulus het nie kant gekies nie. Want as hy in Johan was, wat geskryf in die hand, ek nou al die manne se kant gekies, maar Paulus kies nie 'n kant nie, hy praat met die mans, en hy praat met die vrouens, en hy sê vir ons wat ons moet doen. En wat baie mooi is, in Efesiërs 5, vers 21, hy sê, wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Wees uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig. Daai woordjie onderdanig beteken, ek ag jou hoor, ek stel jou hoor, jy is belangrijk vir my, ek kyk op na jou, ek stel jou hier. Die fout is baie keer in huwelik, ek dink ek is beter as my vrou. En jy weet, of 'n vrou dink die man is stupid, en ons verhef ons self. Waar eintlik sê Paulus, ek moet die ander ene verhef, in Christus. Die Engels sê so, submitting to one another, die submitting. En ek dink dis hoe die huwelik is, huwelik is toch 'n kontrak. Nou, as jy 'n kontrak het, dan is daar subkontrakte. Ja, toe ons hierdie gebouw gebouw het, daar was ouwens wat ons uit die contract gegee die bouwers te wees, maar hulle het subcontracte, die elektriesien kom in en hy doen net dit, die plammer kom in en hy doen net dit, die mense wat die stoel in sit, hulle kom en hulle doen net dit, die matmense kom en doen net dit, die teelmense doen net dit, dit is hulle subcontract. Maar in die huwelik moet jy ook besef dat elkeen van ons het 'n subkontrak, en jy kan dit gaan lees in Efesiërs 5, ek hou baie van die gedeelte, want hy verduidelik baie mooi, hoe ons die woord van die Here moet doen, en mense het al by my gekom, en sê, pastoor, ek is bang om te trou, ons wil net saam bly. Kan ek sê, ek dink God wil hê, jy moet 'n verbond aflê, God wil hê, jy moet 'n kontrak met jou vrou, of met jou man aangaan, en moet nie bang wees nie, as jy doen wat God se woord sê, sal jy 'n goeie huwelik hê, want jy doen die woord van die Here, jy leef die woord van die Here, en luister, dit maak God gelukkig, as jy doen wat hy sê, so sy seun sal daarop wees, en nou wat is die kontrak, hoor wat sy in vers 33, maar dit is ook van julle op toepassing, elkeen moet sy vrou so lief hê, soos hy homself lief het, en 'n vrou moet aan haar man eerbied betoon, so elkeen het aparte ding, die man moet lief hê en die vrou moet eer betoon. Nou wonder ek, hoekom skryf Paulus dit? Want ek dink, 'n vrou het outomaties lief. 'n Vrou het maklik lief. Weet, as haar babietjie kom, of kinders kom, of iemand, hulle het maklik lief. Maar hulle sukkel partykeer om eer te betoon. Hulle sukkel, want, maar luister, ek is in beheer. En in die wêreld waarin ons leef, baie vrouens, maar as
vrouwen recht, ek my eie recht, en jy is heeltemal recht, maar dis nie hoe God werk. As jy met een man trouw, dan kies jy, ek gaan vir hierdie man luister, ek kies, niemand doen jou nie, jy kies, ek gaan eer betoon aan hierdie man. Maar die man, as Paulus sê, moet lief hê, want ek dink die man sukkel partykeer om lief te hê. Die man kan makkelijk luister, weet, hy kan weermag toe gaan, hy hou niks van die koperaal nie, maar hy luister vir die koperaal. En baie keer luister mans, hulle kan makkelijk vir hulle vrou luister, maar hulle sukkel om lief te hê, hulle weet nie hoe om lief te hê nie. En nou skryf Paulus, hy sê, die man moet op twee maniere sy vrou lief hê. Hy moet haar lief hê soos Christus die kerk lief gehad het, sy lewe daarvoor afgelê het, en haar lief hê soos hy homself lief het. Nou vra ek vir jou manne, gaan jy daarvan hou dat iemand op jou skreeu? Gaan jy daarvan hou as jy in die huis kom wanneer jy wil? Gaan jy daarvan hou dat jy net altyd te gemoun het en net te gekla het? En weet jy, as die Bybel sê, jy moet jou vrou lief hê soos Christus die kerk lief gehad het, wat het Jesus gekom? Johannes 3 vers 17, hy het nie gekom om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. So hou op om jou vrou te veroordeel. Ek dink die Here hou daarvan dat jy altyd veroordeel nie, man, dis die duivelse werk. Godse werk is om haar te help, om te sê, my vrou, ek is vir jou lief, ek is vir jou lief, ek help jou. En ek kom achter, as een vrou achterkom, haar man het haar lief, as hy beleef, haar man wil hy help, haar man geef haar om, haar man veroordeel haar nie, moet nie veroordeel nie, haar lief het, man, sy luister vir jou, sy eer jou, man, sy sal jou vasthou, sy wil na by jou wees, want sy beleef daar die liefde. En hoor wat sê Kolossense 3, en ek wil het geef een man en vrou nou, Kolossense 3 vers 23, hy sê, wat ook al julle doen, doen dit van harte, soos vir die Here en nie vir mense. Omdat julle weet, dat julle van die Here as beloning sal kry wat hy beloof het. Christus is die Here in wie se diens julle staan. Nou, dink hoe oomlik in jou huwelik. Sê maar, ek het my vrou lief en ek gaan haar nie veroordeel nie, want ek doen dit asof vir die Here. Ek is lief vir die Here, daarom doen ek het. En nou vrou kan jy sê, man, hoekom moet ek van my man luister? Hoekom moet ek eer vir hom bring? Weet jy hoe moeilik is om van so'n man te luister? Maar sê maar, jy doen dit net omdat die Here so sê. Sê, Here, ek doen dit vir jy. Nou sê, dan weet jy dat die Here jou gaan beloon. Kan ek vir jy sê, vrouwens, as jy aan Godse kant is, sal God jou man uitsoort. Jy moet het reg kry om aan Godse kant te wees. Manne, kom aan Godse kant, die Here sal jou vrou uitsoort. Onthou, want jou, hulle is ook kind van die Here, hulle dien ook die Here, hulle, die gees van die Here is ook in hulle, so kom net aan Godse kant, wees aan Godse kant. Nou sê die Bybel, die vrou moet eer betoon, hy sê, soos wat die kerk aan Christus onderdanig is, so moet die vrouens aan al van hulle mans onderdanig wees. Efesiërs 5 vers 24. Jo, en dan sit vir baie vrouens half een vloekwoord, maar dink een oomblik hier aan, ek is die kerk, jy is die kerk, ek het een ding, en vraag, Here, wat wil jy moet ek doen? As ek vanmorgen opstaan, Here, wat wil jy moet ek doen? Here, ek luister jy, maar jylle lewe is om vir God te luister. Ek wil nie goed doen wat die Here nie wil jy ek moet doen nie. So sê hy, so moet een vrou luister vir haar man. Wie wat in vandagse lewe, dink ek, baie gebeur is, is dat baie vrouens manipuleer hulle mans. Jy weet, vrouens het oor die lewe, oor die jare geleer, hoe om hulle mans te manipuleer. En mans ook hulle vrouens. Maar ek kry dit baie keer, omdat hulle manipuleer, hulle huil en skreeuw en gaan te kere, totdat hulle hulle sin kry, wat nie van die Here af is nie, wat nie reg vir die Here is nie, dat ek moet kom en sê, ek eer my man en ek gaan doen wat hy sê. My vrou sê baie keer, dit is nie so makkelijk nie, dit is partij keer een moeilike ding, vooral is dit nog by jou kinders ook kom, maar dit is waar jy moet vertrou, dat jou man die Here dien. Nou kan ek vir die manne iets vraag. Hoekom dink jy, luister jou vrou nie vir jou nie? Jy al gewonder, hoekom bring my vrou nie eer nie? Maar luister, sy wil nie vir een vark luister nie. Sy wil nie vir een ou luister, wat nie eers vir die Here kan luister. Ek het my bediening achtergekom, elke keer, wanneer een vrou achterkom, my man het eers gaan bid, en gaan hoor wat die Here sê, en hy doen wat die Here sê, dan luister hulle. Man, my vrou wil vir my luister, wanneer sy ervaar, ek doen wat die Here sê. Sy ondersteun my, sy help my, wanneer sy hoor, ek doen wat die Here sê. As ek kan omdraai en sê, die Here sê, ek moet sê, ek is jammer, die Here sê, ek moet dit doen, dan luister my vrou.
En weet jy, die Heilige Gees help my. Die Heilige Gees heeft mij gekoop vir jou vrou 'n blommetjie. Die Heilige Gees het praat mooi. Die Heilige Gees praat met mij en ek luister vir die Here. Onthou, ek is ook kerk. Ek moet vir die Here luister. En dan gaan my vrou baie maklik luister. Ek kry eendag jare terug twee jong mense, hulle staan op skei, hardkoppig, hulle baklei. Nou luister ek na hulle stories, want toe ek so agteroor sit, toe sê ek, nee, ek weet wat fout met julle. Nee, pastoor, help ons. Ek sê vir die vrou, weet wat is die moeilikheid, jy luister nie vir jou man nie. Die man haak af, ja pastoor, dis haar probleem, sy luister nie. Ek sê, want jy het haar nie lief nie. Sy haak af, sy sê, ja nee, hy het my nie lief nie. Ek sê, want jy luister nie. En dis die bose kringloop. As jy nie luister nie, gaan hy nie lief nie. As jy nie lief nie, gaan hy nie luister nie. So die vraag is, manne, hoekom luister jou vrou nie? Hoekom bring jou vrou nie eer nie? Want sy beleef nie jou liefde nie. Dat sy moet ervaar, my man het my lief. Wie wat het ek beleef in my lewe, is dat my vrou is eintlik iemand wat my help. Is dit nie wat die Bybel gesê het nie? Hy sê, ek maak 'n helper vir jou. Matteus 27 vers 19 staan Jesus voor Pilatus en hoor net hierdie een versie. En terwyl Pilatus op die regsbank sit, het sy vrou vir hom 'n boodskap gestuur. Moet toch niks met hierdie onskuldige man toe doen nie, want ek het vannag 'n verskriklike droom oor hom gehad. Dis al wat ons van hom lees. Haar naam word nie genoem nie, niks nie. Hierdie vrou wat hierdie boodskap stuur. As my vrou vir my sê, los hierdie ding uit, dan moet ek vir haar luister. As my vrou vir my sê, moenie hierdie ding doen nie, dan luister ek vir haar. Want sy is daar om my te help. En dink daaraan, jou vrou wil jou help, jou vrou wil nie hê, jy moet verkeerde goeders doen nie. So luister vir jou vrou, dis 'n gesonde huwelik. Waar kom en ek beleef haar liefde. Baie keer wil mense, man sê, my vrou moet net vir my luister, maar wanneer laat jy vir haar geluister? En sê, my vrou is daar om te help. Maar dink 'n oomblik daaraan, Johannes 3 vers 17, Jesus nie gekom om die wêreld te veroordeel nie, maar om te help, om te red. Dan is jy mos jou vrou se helper. Dan moet ek 'n Christus vir my vrou wees. Ek moet my vrou kan verlos. Ek moet kom en sê, ek wil my vrou help. Jy kan kom en sê, maar hoekom is jy kom by so die mekaar? Wie gaan skorrelgoed was? Hoekom was jy nie skorrelgoed nie? Hoekom kry jy nie jou vrou en jou kinders sê, kom, almal help skorrelgoed nie? Vandag sê 'n man vir my, hy sê, wie, hy weet wanneer om sy vrou gelukkig te maak. Wanneer hy haar help met die skorrelgoed. Manne, is partykeer meer werd as blomme. Jy gaan meer reg kry as blomme gee. Was bietjie die skorrelgoed. Sê my vrou, ek wil help. Waar kan ek help? En vrouens, aanvaar sy hulp. Aanvaar as hy sê, ek wil jou help. Luister bietjie en sê, goed my man, ek gaan doen wat jy sê. Jy weet, as my vrou vir my sê, jong, oké, ek doen wat jy sê. Dan sê ek, wow, stop so bietjie, wag, eers. Laat ek eers mooi gaan dink. Want sy gaan nou presies doen wat ek sê. En dan is die onus op my, dan is het die verantwoordelike in myne. Maar my vrou doen wat God sê, en God is aan haar kant. En God wil hê dat ons 'n goeie huwelik moet hê. Kan ek jou geheim vertel? 'N geheim vir 'n gesonde huwelik. Ek het 'n oom, voor die gemeente was 61 jaar getroud, oom Aikele. By ouen was hulle 63 jaar getroud voordat die tannie oorlede is. Mag die Here my help, ek ook so lank getroud wees. En ek vraag vir hom, Ike, hoe het jy dit reg gekry? Toe sê hy, man, weet wat, as ons beklei het, as ons gefight het, dan stop ons. En vanavond gaan slaap ons om vrede en môre fight ons weer verder. Nou dink net 'n oomblik, as jy dit kan reg kry om in vrede gaan slaap. Hoor wat skryf Paulus in Efesiërs 4 vers 26. Hy sê, as jy kwaad word, moenie sondig nie. Hy sê, en moenie 'n dag kwaad afsluit nie, moenie die duivel 'n vat kans gee nie. As jy nou gaan slaap, kwaad gaan slaap, word jy met liefde wakker? Word jy met vrede wakker? No ways. Jy word met meer bitterheid wakker. Jy word meer ongelukkigheid. Man, nou gaan ek vir haar wys. Dis wat jy gebeur. Dis, en weet, die ergste ding is, nou gaan slaap in verskillende kamers. Man, dis jou bed, jy slaap in hy bed, en man, vrouens, hou die man wakker en sê, ons moet hierdie ding uitsort. En dis waar dit inkom, moenie kwaad nie, moenie vergeld nie, daar moet vergifnis wees. Vergifnis. Hoekom kan jy nie net kom sê, ek is jammer, sorry, ek is jammer, vergewe my. En die ander ene, los bietjie jou bitterheid en aanvaar daardie vergifnis. Ek dink 'n vraag wat jy gereeld moet vra, wat God gelukkig sal maak. Jy bietjie vir jou vrou vra, my vrou, beleef jy my liefde? Ervaar jy dat ek jou lief het? Wat kan ek doen? Moet ek skorrelgoed was? Moet ek iets vir jou doen? Moet ek mooi praat? Moet ek jou meer vashou? Wat moet ek doen dat jy meer my liefde beleef? Ek dink die vrou moet dalk vra, my man,
Ervaar jy dat ek vir jou luister? Ervaar jy dat ek jou eer? Dit wat die Bybel sê, ervaar jy dit? Wat kan ek doen om dit meer te doen? Wat kan ek doen om dit meer op plek te kry? Hoe moet ek dit doen? Ek dink in die huwelik moet ons konflikte hanteer. Ons moet, ek kom achter, baie mense weet nie hoe om te hanteer. Kan ek jou gou drie goeders leer? Wat makkelijk is om konflikte hanteer. En ek weet nou nie of jy al verskil in jou huwelik gehad het nie. Maar is normaal, jy is verskillende mense. So die eerste ding is, ek dink as jy beklei, moet jy eerst vra, maar wat is die probleem? Waaroor beklei ons? Sê maar, eenvoudige voorbeeld, jou vrou is ongelukkig, dat jy altyd laat by die huis kom. Dit is die probleem. Nou kan ons mekaar begin beklei. Ja, jy sê jou ma, en ja, jou asem stink ook, en ja, ons beklei net mekaar. Af as ons sê, die probleem is die laat kom. Kom ons vind uit. Kom allemaal skryf neer. Jy en jou vrou, vat een papier, en jy gaan skryf neer. Luister, hoekom is jy laat? Die verkeer raak vas. Die kar het gebreek. Jou baas hou jou langer. Ek moet nog eers my werk klaar maak. Daar is een klomp, of ek gaan doen inkoopies, of ek wil net wat die rede ook al, ek skryf een klomp goed neer, en dan skryf ons een paar oplossings, bel my net as jy by die werk ry, kom ons kry een app, laai 360, my vrou en my man weet waar ek is, kom ek skryf dit neer, ek sal gauw eers by die winkel stop, kom ons verander die tyd, kom ons eet bykie later, kom ek laat weet dan net, ek skryf een paar oplossings, en die derde een is, ek gaan een kompromie aan, met ander woorde, jy bel as jy ry, en sy weet, sy gee jou bykie half uur later kans, sy gaan nie kwaad word nie, wat die rede ook als, ons gaan kompromie aan, wat al twee oorgelukkig is, en ek dink, dis jy hartseer, baie mense beklei in die huwelik, want hulle los nie die probleem op nie, hulle praat nie oor die probleem nie, hulle begin mekaar fight, in plaas dan was die probleem oplos. Ek lees een boek hiermee, wil ek afsluit, is, dat, mense hou van verandering. Hulle hou daarvan om te veranderen. Ek hou daarvan om ander hemp aan te trek, om ander plek vakantie te hou, ander kar te ry, bietjie ander plek te gaan eet. Mense hou daarvan. Maar ons maak twee foute. Een is dat mense hou nie daarvan hoe jy hom wil verander nie. Man, jou man hou nie daarvan hoe jy met hom werk nie. Jou vrou hou nie daarvan hoe jy hom wil verander nie. Jy wil hom die hele tyd verander. Hy hou nie daarvan nie. Hy wil verander, maar hou nie van hoe jy dit doen nie. Die volgende ding is, jy moet besef, jy kan niemand anders verander nie, jy kan net jouself verander. Ons wil altyd die ander ene verander, maar jy kan net jouself verander. En dink 'n oomblik daaraan, as jy jouself verander, gaan jou huwelik verander, gaan jou lewe verander, gaan jou gesin verander. So verander net jouself, en dan kom dalk alles reg in jou lewe. En daar kan jy jou maat vra, jou man of jou vrou vra, maar wat dink jy kan ek verander? Wat kan ek verander om jou gelukkig te maak. En daar gaan die gesprek wees, van, maar wat kan ek verander? En as ons net so'n klein verandering kies, partykeer in my eie lewe maak, dan hou ons daarvan. Man, ons hou van verandering. Verandering is lekker. Maar weet jy wat is lekker? God hou daarvan, dat daar vrede in ons huis is. Jy moet onthou, God soek een plek, waar het veilig kan wees. Want dit is sy dogter, en dit is sy seun. Hy wil hee, jylle moet veilig wees, hy wil hee, jylle moet vrede hee, en God wil hee, jylle moet in vrede bly. God wil jou huwelik sien, en ek wil jou vandag leer, doen dit asof vir die Here. Daai huwelik van jou, sê ek is getrouwd, en ek doen dit so asof vir die Here. En ek sal lief hee, en ek sal luister, en ek sal verander, en ek sal klomp goed doen, omdat ek het doen vir die Here. Weet jy, jy gaan nie eendag voor jou man staan, in die hemel nie, jy gaan voor God staan. Jy gaan nie eendag voor jou vrou staan nie, jy gaan voor God staan. En jy moet antwoord vir die Here. So ek vra jou, leef die pad van die Here, die Here wil jou sien, hy die huwelik ingestel, daarom sal hy jou help. Jy is a great blessing, dankie dat jy luister. En daar waar jy is, kom ek bid vir jou. Jesus, ek bid vanmôre vir elkeen wat na my luister, en ek wil vir hulle huwelike bid. Nommer 1, dat hulle nie kwaad sal gaan slaap. Satan wil altyd hulle huwelike vernietig, maar Here, jy wil altyd hulle huwelike beskerm, en ek wil bid, dat hulle jy wil sal doen, dat hulle goed sal doen, wat jy gelukkig maak, waarvan jy hou, en jy beskerm hulle huwelike. Ek bid, geef hulle wysheid, geef hulle kennis, dat die vrede van die Here oor hulle sal wees. En ek wil bid vir mense, wat saam bly vanmôre, dat hulle besluit sal maak, sê ek wil trou. Jong mense, wat sê ek wil die pad van die Here loop, ek wil getrouwd wees, en ek wil doen wat die Here sê. Jy trou nie om jouself gelukkig te maak, ek trou om die wil van die Here te doen. Dankie vir die vrede en die liefde wat oor hulle is.
en dank je dat u met hulle is. In die naam van Jezus. Amen. Terwijl ons bid, ervaar ek in my hart, is mense wat so makkelijk sê, ek kan nie meer nie, ek kan dit nie meer vat nie. Dit is glad nie die waarheid nie, jy kan. Jy kan nog baie vat, jy kan het uitsorteer. Wat jy moet doen is, jy moet sê, Here, geef vir my wysheid, wat moet ek doen? En jy sal sien Godse seën wat oor jou is. Dankie dat jy luister, dankie vir elkeen wat gee ook. Mense vra vir my, waar kan ons gee? Hierna gaan die kerkse bang besonderhede wees. En ek wil sê dankie, dankie vir jou getrouheid. Jy weet, God gee nie deur engele nie, hy gee deur mense. Dankie dat jy luister, dankie dat jy altyd inskakel. Stuur dit vir ander mense in hierdie drie, wat maak God gelukkig? Geloof, die feit dat jy kan vergewe, en God soek 'n goeie huwelik. Dankie dat jy luister, jy's 'n great blessing.